Openbaring 21 vers 5 tot 7 is daar uitsprake wat God self vir ons gee. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. En daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betroubaar en waar. Verder sê vir my, dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En elkeen wat dors het, sal dit drinke kry uit die fontein van die water wat lewe gee, verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. En ek sal sy God wees, en hy sal my seun wees. Kom o lig en verlig die duister in my. Kom o lewe en wek my uit die dood. Kom groot geneesheer en heel my wonde. Kom vuur van goddelike liefde en verteer my sonde. Kom my koning, kom sit op my troon van die hart en regeer my lewe. Want u alleen is die koning en my Heer. Gemeente ontvang die seëngroet uit Openbaring 1. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat opgestaan het uit die dood, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak. Priesters vir God, sy Vader, aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Here, baie dankie dat ons vanoggend hier as gemeente kan saamwees, gemeente in Doringkloof in 'n tyd wat ons Pinkster vier. Here, ons kyk na Pinkster wanneer u die Heilige Gees uitgestort het, sodat ons deur die Gees vir almal kan vertel wie Christus is. Ons profete kan wees en sê Christus leef. Christus het waarlik opgestaan. Here, dat ons kan konings wees en heers oor ons aarde. Here, moet ook 'n priesters wees en kan dien. Here, help ons dat ons in hierdie Pinkstertyd u werklik sal sien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons gaan hierin hierdie Pinkstertyd wat ons nou die Pinkster reeks begin vanoggend. Vanoggend gaan ons uit Openbaring 1 uitpreek en ons gaan die hele Pinkster uit Openbaring dan ook vir ons spreek. Die Pinkster reeks wat ons dan vir 2020 voorberei is te midde van hierdie ontstellende gebeure rondom die koronavirus. Ons almal skielik in groot onsekerheid gedompel. Al waarvan ons skynbaar seker kan wees, is dat die wêreld drasties verander is, of dalk ook permanent verander is. So dit alles vir ons inhou. Wat sal dit alles vir ons inhou? Ons weet nie wat sal dit vir ons inhou nie. Ons weet dit nie wat dit vir ons as gesinne gaan inhou nie, en ons weet nie wat dit vir ons as gemeente en land gaan inhou nie. Maar ons besef skielik
dat ons weer een gedeelde broosheid en gedeelde menswees het met mekaar van ons hele gesin hier in Doringkloof. Ons voel ook aan dat ons as Christen gelovig is saam met ander mense en dat natuurlik die natuur ook onderwerp is aan die gebrokenheid en die leiding van hierdie wereld. Ons ontdek weer ons diepe of afhankelijkheid van God, ons Skepper. Juist in hierdie tyd van angst en onzekerheid bied hierdie boek Openbaring echte en diepe troos. Dis asof hierdie boek juist vir die tyd soos hierdie geskrywe is. Dit herinner ons aan die Vader wat op die troon sit, aan Christus wat tussen die kandelare die gemeentes rond beweeg, en die Heilige Gees wat alles nuut maak. Dit teken beelde van die nuwe toekoms, van die nuwe hemel en die nuwe aarde wat gaan kom. God beloof dit. God gee vir ons 'n vaste hoop en het nooi ons uit. God maak nuwe deure vir ons oop. God maak nuwe deure vir ons as gemeente oop. God maak ook nuwe deure vir jou daar by jou huis oop. Daarom is het ook ons gebed hier in Doringkloof as leraarspan gaan ek vir oggend prediker die Openbaring 1 saamlees en vanavond gaan ons almal die reeks gaan ek Openbaring 4 saamlees. Die rest van die week elke dag gaan ons die Pinkster reeks dan ook vir u oplaai tussen my en Dominee Chris Swart. Ons sal die Pinkster eredienste oplaai sodat die oggend 9 uur vir jou beskikbaar kan wees. Daar enige tyd van die dag wanneer jy dan ook tyd het en jouself instel om 'n bietjie uit Openbaring te lees, dan ook saam met ons die eredienste uit Openbaring hierdie Pinkster reeks kan geniet. En dan volgende Sondag is dit Pinksterfees, dan sluit ons ook af met Openbaring en kyk wat die Gees van die Here werklik vir ons as gemeente wil sê. Ons gaan vanoggend begin deur Openbaring 1 saam met mekaar te lees en ek lees dan ook hierso vir ons saam uit die woord van die Here. Openbaring 1 aan Johannes. Wat hier volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnenkort moet gebeur vir hom gegee om sy dienaars bekend te maak. Jesus het toe sy engele gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie wat van God gesê en wat Jesus Christus bevestig het. Hy getuig van alles wat hy gesien het. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat dit hoor en wat hulle harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is naby. Die aanhef van die brief aan Johannes van die 7 gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en van wat was en wat kom en van die 7 geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak. Priesters vir God sy Vader, aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. En dan die gedeelte waarna ons vandag baie spesifiek gaan kyk, is die tema van die boek. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien. En hulle wat hom deurboor het en al die volke van die aarde sal oor hom in selfverwyd weeklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God, hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Die res van Openbaring gaan ons hier ook hier en daar aanhaal, die res van Openbaring 1, so jy kan gerus ook verder daar in die Bybels volg. Wat byna onmiddellik gebeur het na die sondeval waar Adam en Eva gekom het en ongehoorsaam was aan die Here en van hierdie die vrugte geëet het wat hulle nie moes geëet het nie omdat hulle graag beter
wou gewees het as God, of net soos God wou gewees het, het God gekom en hulle gesoek, want God wil graag saam met die mens gewees het en saam met die mens gewandel het. En so kom God ook dan direk nadat ons as mense droog gemaak het en ons eie wil werklik voor die Here gesit het, kom hy en hy gee van sy kant af die moederbelofte. En ons lees van die moederbelofte daar in Genesis 3 vers 15, wat ons dit saamlees, waar daar staan dat daar 'n manlike persoon uit die geslag sal kom uit Eva, wat die slang se kop sal vermorsel. Alhoewel die slang ons, die man, in die haksteen sal byt, daar gaan hy kom en hy gaan seevier. Ja, die slang gaan verwoete kere, en die slang probeer alles in sy vermoë om die man aan die haksteen te byt, maar uiteindelik gaan die slang nie seevier nie. Reeds hier in die begin van die Bybel, waar die Here met ons praat, hier in Genesis 3 vers 15, is die uiteindelike uitslag van die hele mensdomse geskiedenis hier op aarde al reeds vasgelê. Die uitslag van die geskiedenis van die mens bepaal nog voordat die geskiedenis begin het. Want jy sien, die lewende God het dit alles gesê. Alhoewel hierdie slang hierdie verwoerende stryd vuur en byt in alle rigtings, is sy kop al reeds vermorsel hier in die begin van die menslike geskiedenis. Met die Here Jesus se kruisdood, waar Jesus vir ons, vir my en vir jou werklik ons naam aan die kruis gespijker het en gesterf het, maar dan Jesus opgestaan het, en soos ons dan ook die hemelvaart donderdag gekyk het, opgevaar het na die hemel, so dat die aarde en die hemel by mekaar kan wees. So sal die huidige geskiedenis van die mensdom uiteindelik ook die einde wees van die vermorselende slang en God se beloofde man wat heers. Die Vader heers met Jesus wat die slang se kop vermorsel. En almal wat aan Jesus behoort het, vandat jy die dag dat jy vir Jesus ja gesê het, is jy in die wenspan, het jy alreeds die oorwinnaarskroon van God op jou kop. So eenvoudig soos dit. Die eindoorwinning is aan die begin van die skrif, hier in Genesis 3 vers 15 beloof, en het word in die laaste hoofstuk van die skrif vir ons precies uitgespel, hier in Openbaring, hoe die detail van die aarde gaan afspeel. Dit is dan die boodskap van die Openbaringbrief, soos reeds in die netedop in die moederbelofte gegees, dis die onthulling van Godse plan met die geskiedenis van die wêreld en veral met sy kerk. Want Godse mense is sy kerk, sy gemeente. Godse mense is die gemeente van Doringkloof, is sy kerk in die wêreld. Die geskiedenis van die mensdom, van alles wat gebeur in die aarde, gaan oor die kerk, die mense wat Jesus gekies het vir homself. Anders gestel, God bestuur die geskiedenis van die skepping en mensdom, so dat sy kerk tot voordeel sal trek en sal seevier. Die blote oog kan het nie sien nie. Daarom is het geopenbaar en kom God en hy onthul aan ons hierdie detail hoe die wêreldse geskiedenis tot die einde gaan kom, wat vanaf Genesis 1 se oorwinning, Genesis 3 se oorwinning al reeds gesê is. Vir die blote oog lyk die geskiedenis van die mensdom maar baie die mekaar en sonder enige planmatigheid. Ook nou in hierdie koronavirus tyd lyk die tye of het so onbeplant is, dis maar 'n paar maande oud en ons weet nie werklik hoe die pad vorentoe gaan wees nie. Maar Openbaring kom en hy onthul hierdie geheim agter alles. God se plan sal seevier, want hy is God. En sy plan het self die bloedgekoopte kinders in die oog, sy geliefde bruid, ons as gemeente. Die ewige bruiloffees van die lam, dis al waarop hierdie hele geskiedenis afstuur. Die ewige bruiloffees van die lam. Kyk net mooi, Openbaring is 'n openbaring van wie
Jesus werkelijk is. Ons lees het al in vers 1 daar in Openbaring. Die eerste lezer was die 7 gemeentes van die destijdse Klein Asie, dus vandaag Turkije. Daar was natuurlijk baie meer as 7 gemeentes geweest, maar hierdie 7 is die volmaakte getal, die goddelijke getal, soos dit dui op alle gemeentes wat daar was, en alle gemeentes wat tot vandag toe nou is getuig het. Dis net hartseer dat hierdie gemeentes in Klein-Asië, aan wie hierdie openbaring geskryf is, wat Jesus gegee het, is vandag daar in Turkye moslimlande. Soos die eindtyd is besig om af te speel. Wat die Here vir hulle sê, sê hy vir ons allemaal, en allemaal wat het lees, word salig genoem. Dit is gelukkig. As jy hierdie week saam ons openbaring gelees, vandag openbaring gaan lees, sê die woord van die Here vir jou deur die Heilige Gees, jy is salig. Gelukkig is jy wat hierdie die boodskap oor Jesus lees. Gelukkig is jy Doringkloof familiekerk wat hierdie brief lees en die regte gesindheid met jou hart. Julle is werkelijk gelukkige mense. Openbaring is dus in 'n getuienis van wie Jesus Christus werkelijk is, en waarby is dit Godse eie woord en profesie wat het vir ons sê. En ek wil graag vandag ook vaststaan van wat profesie is. Profesie is niks anders as die getuienis van ons verlosser Jesus Christus. Profesie is nie 'n toekomsvoorspelling nie. Profesie is nie 'n waarmaak van menslike begeertes nie. Profesie is ook nie toekomsvoorspelling nie. Profesie is om Jesus Christus te verkondig. Die profete in die Ou Testament het 'n toekomsverwagting gehad van 'n Christus wat sou kom. Daarom het hulle in toekomstaal gepraat. Ons praat in verlede tydse taal. Christus het klaar gekom. So as ons profeteer, vertel ons van Jesus. En van Jesus wat vir my en vir jou gesterf het en opgestaan het. En jy vertel vir mense, jy vertel vir alle mense die dat dit in die lewe gebeur, dat die Jesus vir my, wat Nelis is, opgestaan het en gesterf het. En dat Jesus terug gaan kom, verseker terug gaan kom. Net soos vandag, Godse ware profete is Christus verkondigers. Elke keer wanneer enige gelowe die suiwer boodskap van Here Jesus Christus met mense deel, is dit profesie. Daarom is Openbaring glad nie 'n boek wat die toekoms voorspel nie. Dit is ook nie 'n misterieuse geheim openbaar nie. Dit is ook nie 'n bangmaak story. Dit is 'n boek waarmee ons berekenings nie kan maak van wanneer Jesus weer gaan kom nie. Openbaring handel ook nie oor die tydjie tot voor die wederkoms nie. Ja, dit gaan tot met die eindtyd, maar die wederkoms van Jesus het al reeds begin toe hy opgevaar het na die hemel. Die eindtyd het reeds met Jesus sy eerste koms begin. Die eindtyd is die hele tyd tussen Jesus sy eerste koms en sy wederkoms. Openbaring sluit dus die wederkoms in, ja, maar handel eintlik oor die hele tydperk vanaf Jesus eerste koms tot by sy tweede koms. Onthou wanneer Johannes hierdie woorde van Christus aan die eerste gemeente skryf, daar in Klein-Asie, die 7 gemeentes, was het 95 na Christus. Soos toe hulle hierdie openbaring lees, kon het nog nie eindtyd gewees het. Wat sou die brief vir hulle beteken het, die dit eindelijk sou handel oor die tydperk net voor die wederkoms? Absoluut niks. Dit was 95 na Christus. Nee, openbaring is net so aktueel vandag vir my en vir jou, so dit 95 na Christus, 50 jaar na Jesus se kruisiging was vir die eerste leser van hierdie boek. Gelowiges is nie op pad na ondergang nie, want alhoewel die slang byt, en die slang byt elke dag, en as dood, en daar's lyding in ons lewe, is sy kop vermorsel. God sal weer by sy mense woon, dis so seker soos môre die heel dag.
Nou kon ons verstaan waarop Openbaring begin, op die manier waarop dit in hoofstuk 1 begin, met die sterk, baie sterk focus op die majesteit van Jesus Christus. Die Heilige Geest laat ons hier in hoofstuk 1 sien hoe groot die Heere Jesus Christus werkelijk is, want dit bring die hele lewe in rechte perspektief. Wanneer jy Jesus Christus sien, ontvang jy hierdie ongekende blydskap wat standhou deur dik en dun. Dit staan in daarin vers 3. Jy besef en jy ontdek die sin van jou lewe. Jy kom achter wat die doel is waarvoor jy eintlik op aarde is. Jou lewe is nie maar die produk van hierdie blinde noodlot of toevalligheid of ongeluk nie. Jy weet precies waarin alles op pad is. Die skepping drijf nie sommer maar net blindelings in een richting rond en is uitgelever aan klimaatsveranderinge en die mens en regerings nie. Daarom is jou eie persoonlijke strijd wat jy vandag mag vier nie chaos nie. Dit is in die hand van Christus. Want die lewe beweeg nie vanself nie. Die lewe word beweeg deur iemand wat 'n doelgerigte plan het waarin hy het stuur. Hy stuur het met die een doel vir die voordeel van diegene wat aan hom behoort. Ons wat uitverkorenes is. Diegene wie sy naam in die boek van die Lam opgeskryf staan. Staan daar Openbaring 13 vers 8. Ek het wonder in hierdie gedeelte wat ons nou gelees het in vers 9 gesê, terwyl ons ly, terwyl ons deel het aan die koninkryk nie. Klink soos 'n weerspreking, maar nee, die twee gaan hand aan hand. Lyding, ons lyding hier op aarde, en ons dood hier op aarde, gaan hand aan hand met die koninkryk van God. Daarom kan ons ten alle tye geduldig bly en onthou, en uithou, en aanhou. Wanneer en hoe gaan al die dinge vir die mens oop? Wanneer jou oë oopgaan van hoe groot Jesus Christus werklik is. Johannes het hier in hoofstuk 1 vers 17 soos 'n dooie neergeslaan toe hy sien wie Jesus Christus werklik is. Daarom begin hoofstuk 1 juist daar met wie Jesus Christus werklik is. Kyk net na hierdie seëngroet. Hy sê genade. Godse guns vir diegene wat het glad nie verdien of vra nie. En vrede. Vrede is die weerkaatsing van Godse glimlag in die hart van die mens wat met hom versoen is. En word deur die Vader voorsien en deur die Heilige Gees uitgedeel deur die Seun en deur die Seun verdien. Hy wat is en wat was en wat kom. Dit dui op hierdie onveranderlikheid van die lewende God. Hy omvou alle tye. En dan sê die groet ook een van die sewe geeste voor sy troon. Die sewe is hierdie volmaakte getal. Die heiligheid van die Heilige Gees, hy woon in jou. Ja, terselfde tyd is jy in die troon van God verbind. Omdat die Heilige Gees binnen jou woon, is jy in die troon van God verbind, soos wat jy daar sit. Slegs die blote noem van Jesus naam in die seëngroet lei tot hierdie spontane lof aan hom wat ons lief het en van ons sondes verlos het en ons konings en priesters vir sy God, ons Vader, gemaak het. Aan hom wat ons lief het, aan hom wat ons sondes verlos het. Al hierdie lof. Dis 'n enorme mondvol waarvan ek nou het praat. Sonder enige sweempie twyfel het hy ons lief. En sy liefde is die basis, die grondslag van alles. Daarom het sy bloed my sondes afgewas en my bevry en verlos. Dis verlede tyd. Dit het gebeur toe ek Jesus aangeneem het. Dis totaal afgehandel. Daar is niks wat my liefde van Christus kan skei, soos ek hier sit nie.
As jy kind is, 'n kind van God is, is jy verlos en bevry, en alles is aan die bloed van Jesus te danke. Jy behoort nou aan die Vader wat jou lief het, en wat alle heerlikheid besit, en aan wie alle heerskappy toekom. En hierdie Vader het ons, vir my as vir jou, en vir jou gesalf as koning, priester en profeet. Omdat jy koning is, kan jy heers. Jy kan heers oor hierdie aarde. Jy kan heers oor alles wat jy miskien dink verkeerd is, want jy is koning en God het koningskap vir jou kon gee. Maar jy is ook priester. Jy is 'n priester om te dien. Mense rondom jy wat sukkel, mense wat nie die Here ken nie, te dien. En dan ook profeet. 'N Profeet, en as jy profeteer, profeteer jy oor die waarheid, oor Jesus Christus alleen. En nou vir die deurslaggewende punt, vriende, hierdie Christus wat ons lief het en ons bevry het van ons sondes en van ons konings en priesters gemaak het en profete gemaak het, hy gaan weer na die aarde toe terugkom in heerlikheid en majesteit. Dit staan daar in vers 7. Ek kyk nou vir die eerste keer om, die kersies wat ek gekry het, het vinnig uitgebrand, maar is reg. Kyk, hy kom op die wolke. Nie hy sal weer kom nie. Wel, hy kom. Die teenwoordige tyd, die profetiese teenwoordige tyd, die Here Jesus gaan kom. Hy gaan nie toekoms kom nie, hy het reeds gekom. Dis verseker, dit het al gebeur. En let nou op, almal sal hom sien. Dit maak nie saak waar op aarde jy is nie. Dit maak nie saak of jy duisende jaar van tevore geleef het en gesterf het nie. Daar wag 'n spesifieke oomblik vir elkeen van ons wat nog ooit op die aarde geleef het. Dis iets wat jy nie kan uitstel nie. Dis iets waarvan niemand van ons kan weghardloop nie, of jy glo of nie glo nie. Selfs diegene wat Jesus deursteek het, daai wonde aan sy hande en sy voete gemaak het, dit sal en hom deurboor het met daai staalpenne, hulle gaan voor God verskyn. Maar verwys ook na almal in die geskiedenis wat God deurboor en nou nie herken as verlosser nie. Onbekeerde en ongehoorsame mense en Jesus se lewe deursteek. Daardie dag sal daar baie trane vloei soos nog nooit tevore in die mense geskiedenis nie. Alle ongeredde mense uit alle stamme en nasies sal voor God verskyn en die boek van die lewe gaan oopgemaak word, en name gaan nie daarin staan nie, en daar gaan 'n gehuil en 'n geween wees oor om rou bedryf. Hulle sal eenvoudig met eens weet dat hulle onherroepelik verkeerd was. Verkeerd was in hulle standpunte. Verkeerd was in die manier van hoe hulle die Bybel wou gelees het om hulle self te regverdig. Verkeerd was in die godsdienst. Verkeerd was in die manier van hoe hulle geleef het in hulle lewe. Dit kan nie met die woorde beskryf word hoe ontnugter miljoene mense sal wees wanneer hulle binne 'n minuut besef die Bybelse boodskap was al die tyd die waarheid. Ek was mislei en verkeerd, en nou is ek vir ewig verlore. Christus is weg, en het lei tot hierdie ewige geween en gehuil, bittere, totale, wanhopige gehuil en geskree. Hoe beskryf my so iets? Dit is eenvoudig net nie 'n manier vir my om dit te beskryf nie. Maar dan is daar, God dank, met God se liefde, die mense van ons, God se kerk, ek en jy wat betyds gehuil het, werklik betyds as op ons kop gegooi het en bedroef gehuil het vir ons sonde, vir ons verkeerde manier van leef, en voor God en voor Jesus gegaan het en gehuil het en ons sondes bely het. En die Bybel sê, as jou sondes bely, is God regverdig en jou skuld is vergewe.
jou sondes word afgewas. Jesus, red jou, want jy neem jou toevlug as mens tot jou verlosser, Jesus Christus. Wie sy hele lewe omgekeer is, betyds, so persoon sy naam as die boek van die lewe opgemaak word, sy naam gaan daar staan. Dis die mens wat in vers 8 troos vind en hoor wat die Gees sê. Skep moed, my kind, ek self die ewige, van begin tot eind, ek is die almagtige. Skep moed, jou vijand kan jou nie vernietig. En dis een opsomming van die openbaringse boodskap. Kind van God, niks kan jou verlosser vernietig. Jy het reeds die oorwinnaarskroon op jou kop. Amen. Here, baie dankie dat elkeen van ons al reeds die oorwinnaarskroon op ons kop het, omdat ons op 'n punt gekom het waar ons ons lewe vir Jesus Christus gegee het. Here, baie dankie vir die geleentheid wat ons het om openbaring te kan lees in Pinkster, as gemeente saam openbaring te kan lees. Niks kan ons verlosser vernietig nie. Elkeen van ons het al reeds die oorwinnaarskroon. Ons is in die wenspan van Jesus Christus. Dit wat daar in Genesis geskryf staan, dat die slang sy kop vermorsel gaan word deur die man, deur Jesus Christus, dis waar. Here, ons sit met die aanslag van die lewe, ons sit met hartseer en siekte en pyn en dood, maar ons weet, ons leef vir ewig, ons leef voor Christus. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ek wil die dan ook uitnooi om die res van openbaring saam met ons as gemeente te lees, en ek gaan vandag die seën groet hier vir die spreek uit openbaring 22. Hy wat het alles getuig sê, ja, ek kom gou, amen. Kom Here Jesus, die genade van die Here Jesus sal by elkeen van julle wees. Amen.